Henrike Cronje en ek geef vir graad 3 in hierdie hoërskool. Ek is in Bloemfontein op school, op universiteit, ek het daar groot geword en het onlangs Johannesburg gekry. My gunsteling kos om te maak is pasta, enige type pasta is my baie lekker, so dit is my lekkerste kos. Enige plek by die see is my die lekkerste plek om vakantie te hou. Hierdie is al my eerste jaar is dat ek skool gee by Unika, maar ek sien baie uit om saam met personeel te werk en die ouer gemeenskap te werk en natuurlik die kinders.